is nou die 23ste van die 10de, soos by lesing 29, en ons maak die sendbriewe van Johannes klaar, soos wat ons gesê het, ons kyk nou na die innerlijke waarheid van Johannes, omdat hy vir ons die voorstelling is van die hemelse liefde en hemelse waarheid. Ons het gister bykie gesels dat Petrus die natuurlijke is, en Jakobus die geestelike, maar Johannes, die een vir wie hy gesê het, vrou, daar is jou seun, daar is jou moeder, denk ek het ons nou die innerlijke betekenis gister nou van die ding verstaan. Hy praat nog steeds met sy gemeente, en hy stel dan ook die gemeentes voor aan die einde van die tyd, wat in die waarheid is, wat op vlak van hemelse waarheid werk. Nou dit is, nie baie mense vandag in die wereld, is op die vlak van hemelse waarheid nie. Dit is werkelijk baie, baie, baie min. Maar, daar die mense het die opdrag, om die mense wat in geestelike waarheid, dit beteken wat Yeshua sien in die hele skrif, wat alreeds die skrif geopen is op 'n volgende vlak, om hulle te kry en na die hemelse vlak toe te neem. Ook is hulle opdrag om die natuurlike mens, die mens wat nog nie werkelijk heeltemal sy hart oorgegee nie, om hulle ook te leer. En dit is dan ook wat Johannes dan van hierdie broer van hom en hierdie ander gemeente, dan skryf hy aan hom. So kom ons lees dus kort en dan wil ek van die tyd gebruik maak. Baie van julle mense het vrae, dan sal ons die lesing afsluit, dan kan julle 'n bietjie vrae vra. So dink maar aan wat vir jou 'n probleem is, dan gaan ons probeer om dit uit te sorteer. Die oudste aan die geliefde Gaius, wat ek in waarheid lief het. So dit is seker 'n ander ou, wat 'n ander gemeente het, 'n vriend van hom, ander apostel. Geliefde, ek wens dat het met jou in alles goed mag gaan, en dat jy gesond is, soos het met jou siel goed gaan. Want ek was baie bly, as daar broers kom en van jou waarheid getuig, soos jy in die waarheid wandel. Ek het geen groter blydskap as dit nie, dat ek hoor dat my kinders in die waarheid wandel. Geliefde, jy handel getrou in alles wat jy doen vir die broers, en dit vir vreemdelinge, wat van jou liefde voor die gemeente getuig het. Jy sal goed doen as jy hulle voorthelp op 'n wyse wat waardig is. Want vir sy naam het hulle uitgegaan, sonder om iets van die nasies te neem. Ons behoort dan sulke adamiete goed te ontvang, sodat ons mede-arbeiders van die waarheid kan word. Ek het nou net eers hier so staan. Die woord anthropos in Grieks is die woord wat gebruik word of wat jy in die Septuagint. Nou die Septuagint is die Griekse Ou Testament. En oral waar die woord Adam voorkom, kom hier die woord anthropos voor. Anthropos is die Grieks vir wit mens, blanke. Waar Hebreeus die naam vir wit mens is Adam of Adamiet. En het kom van twee lettergrepe A, Alef, die eerste, bloosende, dis wat dam beteken, to let blood in the face. So Adam was die eerste bloosende wat geskape is, en hy praat nou hier met die Adamiete. So wanneer jy van 'n vreemdeling nou hier lees, moet nou asseblief nie dink dat hierdie ou aan wie Johannes die brief skryf besig is in die Lukasies nie. Hy is nie, want die vreemdelinge is 'n ander woord wat jy in die Ou Testament optel. En daar is 'n woord vreemdeling wat by jou kan vertoef. In die oudheid moes hy besny voordat hy Pasga kon eet. En dan is daar 'n ander woord wat die ander vertalers maar ook as vreemdeling vertaal het. Maar dis die woord volksvreemde. Nou ons weet almal wat is volksvreemde. Dit is nie adamities of non-blanke gebruike. Die blanke aanbid nie voor Vader geeste nie. So die geeste voor Vader aanbidding is 'n volksvreemde beginsel by ons. Die blanke aanbid ook nie die maan en die son nie. Ek praat nou van 'n behoudende blanke met daarom 'n bietjie verstand tussen sy ore. Daar is blankes wat die son en maan ook vereer.
Dit is mense aan wie hy hier skryf, wat hulle opgetel het, heel moontlik in Asië, heel moontlik in Europa. Want hulle het die hele Europa deurgereis in daai tyd. Ons het nie altyd net die al die inligting nie, daar is apokriewe boeke van Petrus en Johannes in Europa. Selfs van hulle was in Engeland, of Brittannië, soos hy daai tyd geheet het. Nou waar kom die woord British vandaan? Nou die woord Ish is weer algemene mens. Adam is specifiek wit mens, maar Ish sluit alle mense in. En Berith is verbond. So British of Britannia is eintlik die plek van die verbondsmense. Wat een verbond? Die verbond destijds wat met Moses gesluit is, hulle was Ou Testamenties, oorgetrek na Engeland toe daar gaan vestig, en Vader het die apostels opdrag gegee om al die verstrooide Israëlieten te gaan opsoek, en vir hulle die nieuwe evangelie te bring, dat die verbond is nou afgehandel, die Moses verbond van Levi, en nou is daar een nieuwe verbond, wat hy met sy lichaam vir ons betaal het, die eeuwige vrye verbond, namelijk die verbond van die liefde. So, wees baie van die mense wat nou wil hê, ons moet een gemengde evangelie verkondig, gebruik hierdie verse wat ons nou gelees het. Hierdie woord nasies in vers 7, hulle het gegaan sonder om iets van die nasies te neem. Daardie woord nasies is ook vertaal in jou Bybel as heiden. Maar dit is eintlik die woord ethnos. Hoor julle, dit is die woord etnies. Ok, dit is hierdie nasies, waar die woord vreemdeling in hierdie geval xenos is. Kan julle hoor, xenofobia, waar kom dit vandaan? Vreemdelinge, van die Griekse woord xenos. Maar in hierdie context is dit die blanke vreemdeling, die een wat in jou gemeente mag inkom. Want die eerste brief van Johannes sê hy duidelik aan wie dit gerig is, en Petrus en Jakobus. Ja, hulle was Hebreërs genoem, baie van hulle. Maar die Hebreërs het eintlik nog voor Moses se tyd al in Europa ingegaan. Want die Hebreërs was die kinders van Heber, en Heber was die oupa van Abraham. So hulle was al lank al in Iberië. Hoor julle die woord Iberië kom eintlik van die woord Hebreërs. So dit was die plek van die Hebreërs waar Spanje en Portugal vandag is. En dan het die Scottish en Irish, ek kan nie onthou wat dit beteken nie, want iets te doen met Hebreeus. Right, ek het aan die gemeente geskrywe vers 9, maar Diotrephus, wat onder hulle die eerste wil wees, steer hom nie aan ons nie. En ek het woordeboeke geraadpleeg, beteken of gevoed deur Zeus, of gevoed deur Jupiter. So hierdie Diotrephus was een veelgode aanbidder, en hy het direct teen die meester gestaan, teen Yeshua se leer, en hy het hierdie mense vervolg, en jy kan soms sien, wat is sy geaardheid, hy het dieselfde geaardheid as Lucifer, hy wil ook eerste wees, die hoogste wees, die sterkste wees, en Diotrephus is eintlik een teebeeld, as Johannes dan een teebeeld is van die waarheidsgemeentes aan die einde van die tyd in hemelse waarheid, dan is Diotrephus die een wat direct daar teen staan. En dit is ingesluit alle predikante en alle pastore wat in kerke diens doen, mense probeer evangeliseer in aanhalingstekens, vanuit sy kerkse dogma en die kerk bo Yeshua stel. Daar is sekerlik hier en daar mense wat nie so is nie. Maar die oorgrote meerderheid is so. Diotrephus in die AGS kerk, so ver ek het weet, is die synode voorsitter en die heel die hoofd, is als twee swart communiste. Frank Chikane is die ene, en ek nou die ander se naam is nou nie, is vir my belangrik nie. Maar hulle is al twee swart communiste. Hoeveel van ons boeremense is nog in die AGS? Baie. Ek dink die AGS kan daar nou al sterker wees as die NG kerk. Die NG kerk het in die pad af, sê ou nou redag vir my, daar was nie parkeerplek 20 jaar terug dan, en ons het baie daar voorbij gerei op 'n Sondag. Daar was honderde karre, daai gemeente was 300-400 elke Sondag sterk. Hulle sukkel om 80 by mekaar te kry.
Dit is hoe die kerke leegloop, hoe mense se oë oopgaan. Hoe dit ook al sy, besop vir Diotrefus, besop vir hierdie ouens wat eerste wil wees, wat homself aanstel as jou leier. Hy is nie, Yeshua is jou leier, behoort dit te wees. Vers 10, daarom as ek kom, sal ek hom herinner aan die werke wat hy doen, deur met besoedelde spraak teen ons uit te vaar, en hiermee nie tevrede nie, ontvang hy nie alleen selfs die broers nie gasvry nie, of self die broers nie gasvry nie, maar verhinder ook die wat het wil doen, en werp hulle uit die gemeente. Mense, hierdie is baie waar, van voorgangers, dominees en pastore, selfs in die Israel geledere, mense wat regs is, behoudend is, wat nie wil vermeng nie, wat in apartheid wil lewe, en julle weet dat dit in heiligheid wil lewe, heilig is apart. Maar vandag maak hulle die dogter van Sion so verdag. Jy kan enige iets vir daai ouens sê. En 'n vriend van my het dit gedoen in Noord-Kaap. En van die oudstes het aan sy lippe gehang. En hy het hierdie nuwe hemelse waarheid aan hulle oorgedra wat Vader en aan hom binne 'n maand het hy meester geraak van die innerlijke hemelse waarheid, wat op sigself 'n wonderwerk was. Maar, toe hulle hom vra, waar kry jy hierdie goed? Toe sê, nee, by Dirk van Vieren, by die dochter van Sion, toe sê hulle, dis vals, dis leens, werp dit weg. Maak nie saak of hulle aan sy lippe gehang het gesê, maar hierdie goed wat jy nou sê, maak sin. Die oomblik as hulle hoor wie ons is, en Johannes het dieselfde probleem gehad, dan sal hierdie Diotrefus types uitvaar teen ons met besoedelde spraak. Hulle sal mense wat die boek van herinnering in hulle hande het of in hulle huise het, uitwerp uit die gemeente. Dit is gedoen in Koeroman, jare gelede. Inteendeel was van daar die verbondskerk se voorwaardes, dat jy nie aan hulle kan behoort as jy die boek van herinnering lees nie. Maar eerder wil hulle die lees, of die boek lees, die Bybel, die 1933 of 53 verbeterde uitgawe, wat deur vrymesselaars daar gestel is. Moenie 'n fout maak nie, die 33 is nie te sleg nie. Maar ek kan vir jou sê dat daar minstens 40,000 foute in hom is. En ek kan dit sê uit gesag uit, want ek het hulle gesien, ek het hulle saam met drie ouens het toe ons tot vertaling doen, het ons dit agtergekom. So hoe werk dit dat mense eerder 'n vrymesselaar sy skrif sal vat, as vier boere, wat glad geen agenda gehad het nie. Ek het nie 'n agenda gehad, toe ek die boek van herinnering skryf nie. Ek het 'n opdrag uitgevoer, wat Vader vir my gegee het. En ek moes baie van my vooraf denke, moes ek verander, om te pas by wat werklik daar staan, want ons het die Hebreëse en die Griekse grondtekste gehad. En Vader het twee van ons manne in die span, binne 6 maande, wel die een was vlot Hebreëus en vlot Grieks, in 6 maande. Die ouens wat kweekskool toe gaan, gaan eers na die BA kursus wat hulle doen, dan doen hulle ons ook Grieks en Hebreëus. Nie daai ou ooit weer vraag van Grieks en Hebreëus nie, want hy weet niks. So, dit was 'n wonderwerk, maar mense word uitgewerp as hulle by die waarheid staan, en hulle het hulle rituele waarmee hulle die mense uitwerp vir die nuwe mense. Die Dopperkerk het 'n spesifieke ritueel dat hulle jou inroep en jou kans gee om te praat, maar hulle kla oor jou besluit en dan sê hulle vir jou, jy is nie meer lid van hierdie gemeente nie en ons sluit vir jou die koninkrykse poorte toe. Ja, hierdie Diotrefus tipes matig hulle aan dat hulle die sleutels van die koninkryk het. Dit is waarheid. Die ou apostels doen dieselfde. Ou was wat eendag vir my gesê, hy is daar ingeroep omdat hy ook van hulle leerstellings bevraagteken het. Toe staan die klomp oudstes daar of hulle sit en die pastoor, wat noem hulle daai ou oudste, nê? En hy sê, ek sluit hiermee vir jou die poorte van die koninkryk toe. En hy staan op en hy sê, en hiermee sluit ek vir jou die hel oop. En toe stap hy uit. Ja, dit was my baie skerp. Toe apostel genoem, ja. Dis die dinge wat ons ervaar. En dan gaan hy in vers 11, geliefde, moenie navolg wat verdraaid is nie, maar wat suiwer is. Hy wat suiwer optree is uit Elohim, maar hy wat besoedel optree, het Elohim nie gesien nie.
Besoedel kan jy ook daar die woord boos gebruik, maar eintlik gaan het oor een verdraaide evangelie waar hy praat. Besop vir die verdraaide evangelie. Dit is waarheid wat vermeng is met kerkelike dogma, leerstellings van Calvin, leerstellings van die Heidelbergse katechismus en die Dordtse leerreëls en die belydenisgeskrifte. Dit is alles deur mense opgestel in die afgelope 500 jaar. Besop vir daai goed. Ons wat daar was, is allemaal gekatkeseer in hierdie drek. En op die katkesasie boekse buitenblad, die nieuwe is wat ek so 5-6 jaar terug gesien het, is een kompas en een winkelak. Of nie een kompas, wat is dit? Wat is hulle teken? Die winkelak en? En een passer, ja, soiets. Maar het is duidelijk, het is sommige blatant op die voorblad gesit, die vrymesselaar teken. Hierdie goed moet ons baie, baie wakker wees. Julle is nou die geslag wat julle kinders moet suiwer groot maak. Ons was die geslag wat nog in die besoedeling was. En ons het een groot taak om dit recht te kry. Jy weet een van die goed van Calvin, denk ek sommer nou aan. Hy kom, en hy maak die Calvin, se, ek weet nie wat noem hulle nie, maar sy dikboek, wat die al die sisterskerke, hulle gebruik alles waaraan is. En hy sê die doop het in die plek van die besnijdenis gekom. Nou die eerste vraag wat jy nou daar oor kan vraag, nou hoekom doop jy hulle klein dogtertjies? As die doop in die plek van besnijdenis gekom het. En dan gaan hulle voort met hulle kinderbesprenkeling, wat 'n Romeinse gebruik is, wat hulle nooit gelos het toe hulle uit die Romeinse kerk uitgegaan het nie. My opinie van Calvin, wie sy naam eers Cohen was, hoor julle Cohen, Joods. En toe word hy in Frans Cohen, en toe het hy Calvin geword in Engeland, en Holland het hom Calvin genoem. Hierdie is 'n typiese Joodse verkleermannetjie gewees. Wat ek 100% seker is, dat hy nog vir die Rooms-Katholieke kerk gewerk het. Want dit is wat die Rooms-Katholieke kerk doen. As daar mense is wat ongelukkig is, en die protestante was ongelukkig, daar was groot aanslag teen hulle, toe besluit hulle, maar kom ons, stig vir hulle een kerk, wat ons beheerde. En ons gebruik vir Calvin en Luther en Knox en al die manne, en allemaal sien op na hulle, die man slat sy vryheids manifest in die deur van die Wittenberg kerk, en allemaal is in oproer. Die selfe wat gebeur het in ons land. Toe die NG Kerk sien, hy verloor het klomp mense, wat doen die klomp vrymesselaars toe? Hulle stig die APK Kerk. En die hoofde, die twee van hulle, was al twee vrymesselaars, en daar die tyd toe die APK ontstaan het, het ons hierdie inligting gehad. Ek kan nou nie eens meer hulle name onthou, nie so onbelangrik is dit vir my. Die selfe ook nou gebeur met die Dopperkerk. Nou noem hulle hulle self nieuwe protestante, met die hervormde kerk noem hulle self steeds hervormers. Daar word een skering gemaak en dan vat hulle beide kante oor. Nou hou hulle die ouwens wat een bykie rechts is hier so, en hulle sal hulle later aan weer terugbring. Dit is hoe hierdie mense werk, dit is hoe hulle gewerk het met die partijpolitiek, toe die ANP op die punt was om die verkiesing te wen, voorlaaste verkiesing, denk ek, twee verkiesings voordat hierdie swartes oorgeneem het, toe stig hulle die KP. En die KP is ook deur vrymesselaars en broeders begin. Ek wil Andries Treurnig was die hoof van die broederbond. Hoe meer broeder wil jy, en broeders en vrymesselaars precies dieselfde. Hulle het ooreenkomste nie met God gesluit nie, maar wel met Lucifer. As jy na hulle rituele kyk, dan sien jy dit. So ons mense kan nie eers sê, ek gaan na daar die kerk toe nie. Want vir my moet hulle eintlik die AP kerk noem, staan ons vir die Afrikaanse protestantse kerk. Hulle moet hom maar net noem NGKSK. NG kerk sonder K4's. Weet julle wat is K4's? Ek mag ons niks anders te sê nie. Dis maar eintlik wat het is. Verder is die selle hel wat hulle in is. En van Demetrius is deur almal getuienis gegee en deur die waarheid self. En ons getuig ook, en julle weet dat ons getuienis die waarheid is. Ek het baie dinge gehad om te skrywe, maar ek wil nie met ink en pen aan jou skryf nie. Maar ek hoop om jou gou te sien en ons sal van mond tot mond spreek. Vrede vir jou. Die vriende groet jou, groet die vriende by naam. Ja, nou is ons die briewe van Johannes wat ons het, daar is sekerlik baie meer wat weggesteek is, of wat verlore gegaan het,
hierdie Dimitri, of Demetrius is 'n Griek, maar Grieke is ook deel van die verlore stamme van die huis van Israel. En net so het jy in Europa baie van hierdie nasies wat teen die Middellandse See gewoon het, wat ook maar later uitgebaster het. Soos die Grieke, soos die Italianers, die Korsikane en die Siciliërs. So ook die Portugese en so ook die Spanjaarde. En nou vandag kan jy dit duidelik sien ook in die Franse. So, daar is in elke een van hierdie groepe een suiwer oorblijfsel. En as jy hierdie ou briefie lees, dan kom jy eindelijk achter dat Johannes hulle maar nie baie mense gehad het nie. So, ou klein groepie mense, wat hierdie waarheid, vanaf Palestina, 70 na Messias, toe Jerusalem verwoes word, het hulle gevlug, hulle het voor die tyd opdrag gekry om te vlug, toe vlug hulle in Asië en in Europa in. En daar het hulle nasate, het hulle voortgegaan met die ware evangelie wat die apostels gebring het van Yeshua. So, dis een mooi boekie, is maar net een baie duidelike boekie, pas op vir die vijand, hy kom, jy sal hom herken, hy wil altyd eerste wees, hy wil altyd geëer word, hy wil altyd met sy titel genoem word. Ek het in Israel Dominee se huise al gekom, dan noem die vrou, gaan daar in Dominee sit nou daar, of pastoor sit daar, dan roep sy, pastoor, hier is vir jou een mens. Ja, so, jy weet daai type van aanstellerigheid, wat vreemd is by Yeshua se evangelie. Daarom, baie ons kom hier en dan sê hulle vir my pastoor, jy kan my eerder, hy lelike Dan wil vloekwoord gee, maar moet nie vir my pastoor noem nie. Ja, jy het mevrou dominee ook, jy het hulle, en dan het jy hoofouderling ook, hulle weet ook hoe om die mense aan hulle kant te kry, hulle stel hulle aan, en hulle kry titels. En dis verkeerd, ons is allemaal gelyk, ons is deel van een lichaam, jy kan die vinger wees, maar sonder vingers kan die arm en die hand nie werk nie. Alle ledemate in so'n organisasie, so sê nou maar ons gemeente, wat nou baie mense versorg en mense inbring. Die hele lichaam moet functioneer. En die oog is nie belangriker as die klein toontjie nie, want beide is baie belangrik. Ek weet nie of julle geweet het, dat klein toontjie is belangrik om jou balans te hê. As jy daai toon afsit, is jy ook totaal van balans af. Nou ja, tot daar so, ons kan nou maar afsit toon nie, dankie.